In die Tol Sportnuus gaan ons na die sokkerveld. Dit is 'n FIFA 2026 Wêreldbeker kwalifiserende wedstryde wat voortgaan. Die toernooi word in 2026 in Amerika, Kanada en ook in Mexiko gespeel. Suid-Afrika se Bafana Bafana het 'n laaste kans. Hulle speel Dinsdag aand teen Rwanda. Laaste groepwedstryd in groep C. Hulle moet 'n wedstryd wen en dan hoop dat Benin, wat voorloop in groep C, hulle wedstryd verloor teen Nigerië. So dit is op hierdie stadium Benin wat 17 punte het, Bafana Bafana 15 en Nigerië 14. Maar as Benin verloor in Nigerië, dis 'n wegwedstryd vir Benin, dan kan Suid-Afrika se Bafana Bafana vir die Wêreldbeker kwalifiseer deur vir Rwanda te klop. So dit is 'n interessante uitspeel nog wat alles Dinsdag plaasvind. Wedstryd wat reeds plaasgevind het, is Kaapverdiese eilande klop vir Eswatini en daardeur kwalifiseer hulle in groep D vir die Wêreldbeker in 2026. Daarmee ook is hulle die tweede kleinste nasie in terme van populasie wat ooit vir die sokker Wêreldbeker kwalifiseer. Die kleinste nasie wat ooit gekwalifiseer het, was IJsland, wat in 2018 sy Wêreldbeker gespeel het. Dit is sokkernuus vir In die Tonnel.